Baie welkom by Stellenberg Gemeente se uh, erediens. Uh waar u ook al is, uh mag jy vanoggend ook op 'n vreemde manier die gemeenskap van die gelowiges beleef. Net so 'n paar gemeentelike sake. Ons uh, het in die afgelope 2 Sondae uh, eredienste hier in die kerk gehou, maar ons het besluit om nie daarmee voort te gaan nie. So in die toekoms sal die drie eredienste ook soos in die verlede sal dit ehm uh, beskikbaar wees uh, op die internet die gesinsdiens en die meditatiewe diens en ook die relevant diens. Ehm uh, baie uh, dankbaar as ons ook vir die Stellenberg Bybelskoole, u sien die inligting uh, daar op die skerm dit word deur my kollega Marius Breitenbach uh, aangebied. Uh, daar is 'n uh, daaglikse uh, stemboodskappe vir dagstukkies beskikbaar. Dit kan gelees en geluister word. Euh indien u dit graag wil kry, kan u die kerkkantoor skakel en euh dit word aan u gestuur. Dan is ek soos baie dankbaar vir die euh aanlyn euh Samaritan blad verskillende werke wat daar beskikbaar is en ons probeer ons gemeenskap so ondersteun. Ook dan euh kan u daar kyk vir hulp op enige euh manier wat u dit benodig. Euh dit is in Augustus vrouemaand en u kan uh, handsakke met die inligting wat op die skerm is kan u uh, by die kerkkantoor uh, aflewer. Daar's 'n asemskep geleentheid elke Dinsdag. 1 Konings 2 Dawid se laaste beveel. Toe Dawid se einde nader het, hy sy seun Salomo beveel. Nou dat ek die pad van alle mense moet gaan, moek sterk wees en soos 'n man optree. Hou jou aan wat die Here jou voorskryf en lewe daarvolgens. Gehoorsaam sy voorskrifte, sy gebooie, sy bepalinge en sy verordeninge, soos dit opgeskryf is in die Wet van Moses. Dan sal jy voorspoedig wees in alles wat jy doen en oral waar jy gaan. Dan sal die Here sy beloftes vervul. Hy het vir my gesê As jou nakommelinge nou gesed leef en met hart en siel aan my getrou bly, sal daar altyd een uit jou nageslag as koning oor Israel regeer. Dawid is oorlede en hy is begrawe in die Dawidstad. Die duur van sy regering oor Israel was 40 jaar. In Hebron was hy 7 jaar lank koning en in Jerusalem 33 jaar. Salomo het sy pa se troon bestyg en 'n stewige houvas op sy koningskap gekry. Prediker 1. Die wêreld bly altyd dieselfde. Woorde van die Prediker, seun van Dawid en koning in Jerusalem. Alles kom tot niks, sê die Prediker. Tot niks. Wat kry die mens vir sy geswoeg? Sy geswoeg in hierdie wêreld. Geslagte kom en geslagte gaan, maar die wêreld bly altyd dieselfde. Want alles in hierdie wêreld wat in hierdie wêreld gebeur het, het vir my slegs afgeloop. Alles kom tot niks. Dit is 'n gejaag na wind. Prediker 3. Ek het gesien dat God aan die mense taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mense besef gegee van die onbepaalde tyd. Tog kan die mens die werk van God van begin tot einde nie begryp nie. Ek het tot die insig gekom dat daar vir 'n mens niks beter is nie as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet. Ook dit is 'n gawe van God. Johannes 14:6. Jesus het vir hom gesê: Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Ons was die afgelope paar weke op reis geweest deur verskillende stadia en aspekte van Dawid se lewe. In 'n gedeelte wat ons gelees het, staan hy hier aan die einde van sy lewe in 'n soort van terugskouend gee hy die laaste bevel aan sy seun Salomo. Onder die heerskappy en die ek wil amper sê die koninkryk van Dawid het die koninkryk van Israel beduidend uitgebrei. Hy het soort van die maatstaf gestel vir koningskap in Israel. Op die kaart kan gesien word hoe die aanvanklike klein koninkryk wat Dawid by Saul geërf het en toe die tron bestyg het hoe dit uitgebre het uh, onder uh, sy koningskap onder uh, Salomo wat hom opgevolg het uh, kan 'n mens net sien daar in die noorde het so 'n stukkie uh, bygekom en dit was oorsakeklik uh, beperk tot veral sê hulle tot uh, ekonomiese uitbreiding Deur die loop van die reeks het ons by enkele van sy lewens kom ons sê lewensmerkers uh, te staan gekom Uh, dit begin as dit begin daar 'n soort van amper neutraal terwyl agter die skape ehm uh, met die enigste wat uh, groot dade wat hy gedoen het, die skape wat hy opgepas het, maar die beere en die leeu's wat hy oorwin het. Ehm uh, daarna Goliath oorwin en ons ons lees hoe dit 'n wonderlike hoogtepunt was wat die vroue gesing het, Saul het duisende verslaan, maar Dawid het 10000 verslaan. 'n Ander aspek weer Uh, ofsit nie in die reeks daarby stil gestaan nie Nathan uh, nadat hy uh, geval het vir uh, Bathseba uh, en uiteindelik Bathseba se man om die lewe laat bring het of veroorsaak het dat hy in die voorste linie veg uh, dan ook sy seun wat in opstand gekom het uh, vir sy koningskap en dit oorwou geneem het vir 'n week um, hy was in 'n posisie om die tempel te bou maar die Here het dit nie toegelaat nie En dan kyk hy hier in hierdie hoofstuk terug. Ehm um, aan 'n soort van aan die einde van sy lewe ons lees daar hoe hy's uh, oorlede in die hoofstuk lees ons. Ehm uh, maar hy kyk ook vorentoe. Ehm um, hoe sy nageslag soort van sy rol sal uitrol en hy wil sorg dat dit al goed sal verloop. Ehm um, En dan gee hy opdrag aan Salemo om 'n paar eh uh, dinge te doen en hy sê daar sal een uit jou nageslag gebore word wat koning sal wees en hy gee ook baie duidelike voorskrifte hoe hy die Here in vers 2 hoe hy die Here moet dien en sy voorskrifte moet volg. En die realiteit is ons weet dat die koningskap van Dawid nie uh, aangegaan het nie. Uh, da, Daakom tye wat 'n mens uh, terugkyk uh, en vorentoe kyk. Hendrik Botha verwoord dit baie mooi in 'n gediggie. Hy noem dit lot geval. Met een omkykslag het lotse vrou die hoogste prys betaal. Wat kan ek en jy verwag wanneer ons die lewe dag na dag so oor die skouer bly betrag? Ons ons kyk terug en oor die skouer na mooi dinge en ehm um, ook swart tye. Dis deel van ons menslike lewe dat ons die lewe bedink en betrag. Maar ook die hier en die nou bedink. Ons vra vir onsself vra, waarmee hou ons ons besig? Die realiteit is Dawid het dit ook uh, gedoen en en ek het daarna aan die begin verwys deur verskillende stadiums van sy lewe beweeg, uh, verskillende seisoene. Daar's tye wat 'n besondere betekenis insinvol is en daar's ander swaar en moeilike tye. Miskien is jy nou uh, op skool en kry op 'n besondere manier jou jou skoolomgewing het dit sin gekry in in jou sport wat jy beoefen. Miskien 'n spesiale span wat jy speel en dit het sinne betekenis gegee. Dit is nou nie daai op die oomblik nie. Miskien as jy 'n student met aspirasies. Miskien as jy besig om kinders groot te maak. Jou werk wat die betekenis gee. Middeljare, halftime. Uh, en jy vra hierdie vraag. Maar vir al uh, vir ons in hierdie tyd. Baie mense ehm uh, wat ek met praat, miskien ons almal vra hierdie vraag in Covid tyd. En dis ook hierdie vraag die gedeelte wat ons gelees het uit Prediker waarmee die Prediker hom besig hou. Die sinvraag, die betekenisvraag. Wat kry jy mens vir al sy gewerkskaf? Al hierdie besig wees. Die prediker sê alles kom tot niks, hy soort van sinies in hoofstuk 1 vers 3 en 4 en vers 17. Hy praat oor dinge wat redeliker gewys wat ons dink vir ons sin gee en hy maak dit af tot niks. En dan sê die prediker daar soort bly vir hom soort van 'n leegheid uh, oor um oor die dinge wat tradisioneel uh, sin gee in dit die lewe loop vir hom soort van uit in die sand. Wat is dan nou die soort van die resep in die geheim van die lewe? Ek het daar hierso ons resepteboek uh, of eintlik uh, 'n 'n doos met uh, verskillende kaartjies met uh, resepte in. 'n Resep is 'n aanwysing uh oor die aanduiding van bestanddele. En 'n metode of 'n wyse wat 'n mens moet volg om 'n om 'n produk te maak. Ek is nou nie 'n groot kosmaker in <coughs> verkoning maar oor die jare het ek geleer om 'n vat te maak. Uh hierin uh is 'n vatsresep, hierdie resepp wat ek oor in oorgebruik seker al oor die 35 jaar onderde kere. Um ek het die basiese resepp hier in my hand. En dit verstaan uit verskillende bestanddele en dan staan hier nou prosedure. As jy 'n kundige of 'n meester raak op die gebied, kry jy 'n basiese resep soos hierdie. Maar om so 'n soort van fynproeversprodukte te maak, as ek dit sou kan stel of dit tel dat realiseer, volg jy nie net altyd hierdie resep slaags na nie. Want daar's te veel veranderlikhede en te veel opsies. Hierdie basiese resep en ek gaan nou nie tyd maak daarmee nie. Sê hy byvoorbeeld jy moet hom in die mikrogolf sit 6 minute, 6 minute uitstel, roer en dan 11 minute en 11 minute. Maar met die nuwe tegnologie, mikrogolfoonde, grootte en sterkte van bevolte mikrogolfie, groot of kleinter wat 'n mikrogolf is, ehm um, is as jy hierdie resep presies so gebruik, as jy 'n resultaat, ek wil amper sê dis disaster. Jy moet aanpas by die eie unieke omstandighede. En die toepassing en die aanwending uh wat jy het is die geheim tot die uiteindelike produk. En so sit dit ook met die lewe. Die Prediker gee vir ons sy antwoord. Die kom ek sê die breë resep. God gee vir ons 'n besef van die tyd hier en nou sê hy en dan ook van onbepaalde tyd in die onbepaalde tyd soos wat ons die ewige lewe ken in Jesus Christus. Ons kan verseker as gelowiges vir, vir mekaar sê, Jesus is die antwoord. En gelowiges maak dit op allerlei maniere bekend deur hulle lewe en baie mense ook met mooi bordele langs die pad. Maar die vraag is <coughs> waarom sukkel baie gelowiges so ten spyte van gunstige lewensomstandighede in 'n verhouding wat hulle met die Here het. Ons sukkel soms met sin en betekenis ten spyte van die feit dat ons vir Jesus Christus ken en aan hom behoort. En dit is daarom nie so eenvoudig net om te sê glo Jesus Christus en die lewe sal vir jou sinvol wees nie. Hier is nou die resept, maak hom en alles werk perfek uit. Ek het al vir baie mense hierdie resep gegee en dan eh uh, kom dit kliphart of sandsuiker of allerlei ander maniere by hulle en dan, dan sê hulle maar hoe werk hierdie resep nou? Dit is so dat dit is wat ons as die Christelike geloof het dat ons dit so vir die wêreld aanbied en dat dit 'n vashouplek vir ons as gelowiges is. Maar die vraag is, hoekom werk dit dan nie? En daar is letterlik onderte duisende Christene wat met die betekenis en die sin vrae sit al glo hulle in Jesus Christus. Vra soms is dit nie moeite werd om te lewe. Iemand het vandag vir van my gesê sy's uh, sy's bejaard. Ehm um, ek die lewe maak nie meer vir haar sin nie. Dis niks werd nie. En ek kan talle voorbeelde noem. 'n Week of 2 gelede was dit op die voorblad van die rapport van 'n uh, predikant wat sy lewe geneem het van die Gereformeerde Kerk, eh uh, dominee Henk Karlits. Hy het aan depressie onder andere gely. Hy was 'n pastoor vir vele. 'n Maand of twee gelede was haar mooi berig in die koerant waar hy langs die pad eh uh, gestop het en hy vir mense gebid het by die padblokkade. En daar's talle faktore wat maak dat ons sukkel, dat ons vasval en jy weet wat dit in jou lewe is. En dit is nie so eenvoudig as om bloot net in Jesus Christus te glo nie. Ja natuurlik is dit eenvoudig om net aan Jesus vas te hou soos die soos 'n vatsresep, soos enige resep. Enige resep wat vir ons wys hoe 'n ding gemaak word. Maar die realiteit van die praktyk is 'n bietjie meer ingewikkeld. Ons as mense is 'n kompleks en ingewikkeld. Christene sukkel net so ten spyte van ons verhouding met Christus om altyd sin te beleef. Dis miskien baie eenvoudig, maar dit is nie noodwendig so maklik nie. Miskien lyk dit my is die belangrike vraag of ek die kuns bemeester van hoe om te leef. Om werklik sinvol te leef beteken dat ek en jy die kuns bemeester om werklik mens te wees. Miskien is dit die moeilikste van alle kunste. Dit word nie by geboorte aan 'n mens sommer net geskenk en nou het jy die kuns om so te leef nie. Maar die potensiaal om die lewenskunste leer is by elkeen van ons teenwoordig. En daarom begin dit hier binne onsself by dit wat Jesus Christus aan ons doen. Om dit te bemeester is 'n lewensstaak. En ons is ons lewe lank daarmee besig. Daar kom nooit gedurende enige mens se lewe kom jy op die punt waar jy kan sê ek is nou ek het nou die lewenskuns uh, bemeester. Die lewe is van begin tot einde 'n leerskool waarin hierdie lewenskuns geleer en beoefen word. Ek het verwys na ons senior persone, mense wat hulle lewe lank sinvol geleef het, maar op hulle ou dag miskien daarmee sukkel. En in die afgelope tyd kon ons sien dat uh in verskillende seisoene van Dawid, in fases van sy lewe, moes dit uh gestalte kry elke keer op 'n ander manier. En ons almal is hiermee op weg op 'n reis. In sommige lewensstadia en seisoene is dit makliker as ander. Hoe moet hoe moet ons dit dan uitwerk? In 'n taal van kan ons amper sê 'n skeptiese prediker noem my die onbepaalde tyd of 'n besef van die onbepaalde tyd. Hierdie basiese resep waarop ons as gelowiges glo, kry gestalte in die openbaring van Jesus Christus. Jesus het onder andere, ons het drie teksgedeeltes gelees, naam verwys as die weg en die waarheid en die lewe. Christene is in die eerste eeu genoem 'n aanleiding daarvan mense uh van die weg. En die vraag is daarom hoe leef ons ons kan dan nou sê sinvol en betekenisvol as mense van die weg? Hoe volg ons hom? Iemand wat my baie jare daarmee, baie jare gelede daarmee gehelp het ehm um, wat my persoonlik betref. Ehm um, in ek, ek wil amper sê in hierdie leerproses om die lewenskunste bemeester en ek baie aandklank gekry het was 'n klein dun boekie van uh Brother Lawrence uh, soos hy dit de, die kardes gelede uitgespel het naamlik dat ons voor die aangesig van God moet lewe. Ons moet dit ons moet dit inoefen. Ons moet dit leer voortdurend. Die boekie se naam is The Practice of the Presence of God of the Practice of the Presence of God. 400 uh 20, 30 jaar gelede geskryf. Net baie kort Lawrence is as Nicolaas Herman uh in 1605 gebore en hy het in die Franse weermag is hy gewond en die gevolg is dat hy vir die res van sy lewe kreupel was. Uh <coughs> op 50 jaar het hy uh aangesluit by 'n Karmeliet klooster in Parys en daar gewerk en die naam Lawrence gekry. En hierdie 'n um, eenvoudige maar ook hoogs intelligente man het die eenvoudige werk as 'n kok in die kombuis gekry en hy het dit as hoogs vernederend ervaar. Euh nietemin het hy probeer om dit getrou te doen met 'n soort van opstandig beleef. Euh en die Heilige Gees en die Here het hom oortuig hoe ongesond sy houding eintlik teenoor sy werk was. En hy skryf baie mooi in die boek toe hy eers besef het en eers begin besef het en homself daar in herinner het dat God ook in die kombuis teenwoordig is. Sy gesindheid deel verander het en dan skryf hy baie mooi my kombuiswerk verskil nie van my tyd van gebed nie. In die geraas en in die gewerkskap van die kombuis waar verskillende mense opdragte skree is God self teenwoordig. Daar leer ek om voor die aangesig van God te leef. Hy is altyd naby. Leo Bookscalia skryf baie mooi in hierdie verband en dan sê hy the fact that i can plant a seed and it becomes a flower. Share a bit of knowledge and it becomes another's small and get a small in return are to me continual spiritual exercise dis geeslikheid om daarmee besig te wees hier gaan dit oor wat god vir my kan skenk uh uit genade om die lewe te kan leef om geestelik te wees in alles wat ek doen die gewone goed die alledaagse goed Ireneus die kerkvader het gesê glory to god is a human being fully alive. En dit gebeur nie van selfsprekend nie. As ons se kinders is val alles nie sommer net so in plek nie. Ons moet toelaat dat elke resep van God uh, op 'n spesifieke unieke manier fully alive in elkeen van ons se lewens word. Hierdie potensiaal wat hy in ons gee. En deur sy genade kan ons hierdie potensiaal uh re, uh realiseer. Die lewenskuns is juis dan om uit te werk op watter unieke manier in die tel van Bouksalia watter plant ek moet plant. Um uh, vir wie ek spesifiek moet ingeglimlag, my arm op die skouer sit. En dis hier unieke interpretasie daarvan van hierdie resept in elkeen van ons se lewe. En so kry die unieke jy gestalte en betekenis in jou lewe. En die belangrike is dat dit verskil in elkeen van ons se lewe. Wat 20 jaar gelede sinne betekenis in jou lewe gegee het, is vandag nie meer 'n prioriteit en belangrik nie. Dit is verskillend in elkeen van ons se lewe. En dit kry gestalte anders elkeen in ons se lewe. Dit mag wees dat dit wat sinne betekenis vir jou gee, 'n skepkende aktiwiteit is, 'n diensprojek, iets vir iemand anders doen, kinders te versorg, jou vir jou stokperdjie in te grawe, jou werk, jou huwelike stille omgaan met God oefening, vir elkeen verskil dit. En die gestaltes is hiervan, hiervan is onbeperk. Dis eie uniek aan elkeen van ons se persoonlikheid dit wat sinne betekenis gee. En ek wil net ten slotte by een stil staan wat in die, in die besonder in hierdie tyd dink ek aandag vra medemenslikheid. Dr Eugene Alf, ehm uh, alles eh uh, as psigiater het die afgelope week uh, op RSG gepraat oor die uitwerking van COVID-19 op die brein en die senuweestelsel en die effek wat die inperking en isolasie op mense het hoe die inperking en afsondering van ander mense spesifiek dan die natuurlike behoefte wat die menslike spesies het om liggaamlik en fisies met ander te doen. Uh, ons as mense psigies en emosioneel aftakel. En hy sê ook baie mooi dat ten spyte van uh, WhatsApp oproepe, video oproepe, Zoom vergaderings Oor as mense behoefte het aan liggaamlikheid, aan fisiese teenwoordigheid. En dan het hy ook uh, mooi en hy skryf ook daaroor die ergste straf wat iemand kan kry is isolasie, afsondering. Jy mag niemand sien nie, jy mag met niemand praat nie. Dit takel ons fisies psigies af. En dit het 'n effek op ons hele gestel. Verhoudings die ander is een van die fundamentele boustene van ons Christelike geloof. En daarom word ons in hierdie tyd spesifiek herinner om na die ander, na mekaar om te sien. Om die ander nie te vergeet nie. Ons lees in hierdie tyd talle verhale ja eintlik van die tragedie van mense wat alleen sterf met net die hospitaalpersoneel om hulle. Ons almal soek menslikheid. 'n Gesig. Iemand. Die hospitaalpersoneel 'n tyd gelede in Amerika het kreatiewe planne gemaak om nie net 'n verpleegster of 'n dokter of 'n anonieme een agter die masker te wees vir mense nie, maar iemand deur deur hulle fotos op hulle op hulle bors te sit. Agter die masker is daar 'n mens. Is daar 'n ander? Iemand met 'n hart met familie ook met ouers met kinders met emosie 'n mens om so iets van die menslikheid te gee. En The Wild is 'n roprent wat my jare gelede aangegryp het. Dit vertel die verhaal van Christopher McCandless en 'n deel van die lewe wat hy in Alaska se wildernis deurgebring het uitgegraadigeer uh, aan college en toe breek hy totaal met sy ouers en sy familie uh, met sy konvensionele lewe. Hy vernietig alle kredietkaarte en identifikasiedokumente en hy vat die pad. Ehm. Um, ehm um, uiteindelik beland hy na vele omswerwings in Alaska se wildernis en bly daar in 'n ou verlate bus. Aanvanklik was hy baie opgeruk met die uh, en in sy skik met die alleenheid. Uh, maar toe begin die eensaamheid hom vang toe die winter toeslaan. Uiteindelik eet hy 'n bos met giftige bessies en hy sterf stadig. In twee weke later het sy liggaam deur jagters gevind. En dan baie aangrypend uh, is die aantekeninge in sy dagboek en ook sy laaste swaarkryheidtyd. En uh, het hy onder meer geskryf: Happiness is ounie reël when shared. Geluk is eers werklik wanneer dit gedeel word. Kom ons deel dit uit. Stellenberg se visie gee vir jou en vir my uh, nie net die rykwyte van ons familie nie of ons klein gesin nie, maar 'n groter rykwyte. Ons ryk uit oor alle grense na baie mense. In die tyd wat ons sukkel met 'n klomp goed, kom ons doen spesiaal moeite met die ander om die kuns opnuut te ontgin, van vooraf te ontgin in watter fase van jou lewe ook al die sin en die betekenis van die ander. Mag ons elkeen deur die genade van die Here die vermoë kry om in watter fase of seisoen ons ook van ons lewe is om betekenis te vind deur ons unieke mens wees en dit ook vir ander betekenisvol te maak. Amen. Kom ons bid saam. Ek bid die gebed van Thomas Merton, 'n ou kerkvader. Here my God, Ek het geen idee waarın my lewenspad my lei nie. Ek sien nie die pad voor my nie. Ek weet nie met sekerheid waar dit sal eindig nie. Ek ken ook nie regtig myself nie. En die feit dat ek dink ek, ek u volg u wil beteken nog nie dat ek werklik u wil volg nie. Maar ek glo dat die begeerte om u te behaag, u welbehaag. En daardie begeerte het ek in alles wat ek aanpak. Ek wil niks buite hierdie begeerte doen nie. Ek weet dat as ek so lewe, u my op die regte pad sal lei. Al is dit 'n onbekende pad. Daarom sal ek u altyd vertrou. Selfs as dit begin lyk of ek verdwaal het ek sal nie vrees nie want u is by my en u sal my nooit verlaat om teenoop alleen aan te durf nie amen